Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en hartlik welkom hierso by ons oordenkingtyd saam. Ons is besig om verder te gaan om te kyk hoe persoonlik ek en jy Jesus se woorde. Ons trek vandag in Johannes 17 en in Johannes 17 is dit 'n gebed van Jesus. Kom ons lees verder. Johannes 17:21. Vir hulle bid ek ook. Vader, gee dat hulle in loyaliteit teenoor mekaar soos een man sal saam staan. Vader, U weet hoe heg en intiem ons verhouding met mekaar is. Ons belange, denke en dade is totaal een. Gee asseblief dat hulle verhouding onder mekaar en veral met ons net so heg en intiem sal wees. As die mense in hierdie wêreld sien hoe die gelowiges saam staan en saamwerk, sal hulle oë daarvoor begin oopgaan en dat U my na hulle toe gestuur het. Nou, in hierdie gebed van Jesus in Johannes 17, kom hy en hy maak het duidelik dat hy en God die Vader as een man, as een span, saamwerk vir een doel, vir een rigting. En sy gebed dan natuurlik vir my en jou is, een, dat ons as gelowiges sal saamwerk in eenheid, dat ons sal saam staan met een doel. Ek dink is so hartseer baie keer wanneer gelowiges in kerke onder mekaar beklei. Want Jesus se gebed is dat ons in eenheid sal funksioneer, nie dat ons apart van mekaar sal wees nie. So daar waar jy is, ek dink die eerste vraag wat ons vir onsself moet vra is: lewe ek in eenheid met my medegelowiges? Funksioneer ek in daai eenheid? En dan ook kom nooi Jesus ons na daai eenheid van hom en God die Vader toe, dat ons saam sal werk in 'n span soos hy en God die Vader is. En in dat ons in daai intieme verhouding sal funksioneer. Nou ek dink daar's krag in eenheid. Krag wanneer gelowiges saam staan en ook saam in God staan. Want dan soos Jesus sê, sal die wêreld begin sien wie God regtig is. Hulle sal begin sien wie God is en hoe hy werk en hoe sy liefde funksioneer, want dis wat eenheid bring. So in jou lewe, leef jy in eenheid saam met jou medegelowiges en saam met God. Dis my gebed vandag vir jou. Kom ons bid dit nou saam. Here, so baie dankie dat ons kan weet, Here, dat U as God die Vader, Seun en Heilige Gees as een span saamwerk vir een doel. En Here, mag dit as ons as gelowiges se gebed ook vandag wees, om saam te werk, saam te staan, Here, saam in U ja en saam met mekaar. Here, want dan sal die wêreld begin sien wie U is, hoe kragtig U is, hoe U werk, hoe U liefde lyk. En Here, mag ons dit begin doen elke liewe dag. Here, en dan waar ook al ons dalk mense moet vergewe, waar ons dalk moet jammer sê, waar ons dalk moet om verskoning vra, Here, waar ons nie in eenheid funksioneer nie. Here, mag U ons help, krag en die wysheid en insig gee, Here, dat ons dit gaan doen en regmaak, sodat ons saam kan staan en saamwerk. Dit is ons gebed vandag, Here, in Jesus naam. Amen en amen. So baie dankie dat jy gekom het vandag en gekyk het. Tot ons jou weer sien. Lekker dag. Goed gaan.